Goeiedag, ik sien ons is al 49. Wil ek of my net in die chat funksie sê, ai as jy my hoor, of en as jy my nie hoor nie, ai vir yes, en vir no. Gebruik specifiek die chat, dankie Sjaal, en nie die Q&A nie. Hey, dankie, het lyk of allemaal, ja, mense het woesterheid, mooi man. Julle allemaal is gemuut, julle kan nie gesien of gehoor word nie, soos my ma altijd vir my gesê, een goeie kind optree. Hoe een webinar en een meeting verskil, is een webinar is hierdie, met ander woorde, julle allemaal sit en kyk net na die aanbieding, is amper soos een saal, waar ons het inspreek en dan een meeting is waar allemaal sit om een tafel en kan gesien en gehoor word. So hier is net bietjie meer koste-effectief, so julle data word nie so vinnig leeg getap nie. As jy spesifieke vraag het, dan kan jy dit in die Q&A sit, anders dan gebruik nie die chat om goedjies te sê. So ons wacht nou vir, jylle kan vir jylle gerust koffie maak, dit is nie so formeel nie, my vrou gaan ook amper vir my koffie bring, want dit is 1 uur, ek het vergeet, dit is lunchtijd, so, asjeblief. Mooi, hallo Aja. Ek gaan nou connect met jou audio. Ok. Jy is... unmuted. Yes, jy is unmuted. So ons kan jou hoor en jou prachtige baard sien. Yes, please. Yes, mooi. Ok, so as ek van my tablet af wil join, kan ek so met diezelfde e-mail gebruik. Try dit. Of met ek... So, Aja, jy sal nou sien, hier is al 1285 mense wat reeds op hierdie webinar is, so hulle kan my en jou gesprek hoor, net vir as jy wou weet. 85, jyne, so ons beter nie huiskinder van enig iemand. Ja, nee, nee. Lief. Ah, dis goed. Okay, ja. Probeer van jou tablet af inskakel, anderste kan jy net van jou tablet, het jy nog een e-pos adres? Wil jy inskakel as nog een paneelspreker, of eindelijk net as een view? Net as een kyker. Ok, dan. Kom maar kyk, geloof ek het, ek probeer gewoon het recht te kry, want die probleem is, oomlik as ek my skerm deel, dan kan ek nie,
chat sien nie. Dan kan ek nie sien wat die mense se as daar enige kommentaar in die chats is, kan ek dit dan nie sien nie. Ek verstaan. Join without video. Kom ek kyk of ek hier kan inskakel. Is in 'n skakel jy in as 'n paneel persoon, which is fine. Okay, so dan was perfect. Okay, wacht maar, nou moet ek net die klank disconnect audio. Okay, once. Thank you. Right, so as iemand dan nou goed, so as daar dan enige vraag of iets soos dit is, kan ek altyd net kyk na dit wat die in my chat staan op my tablet. Ja, en dan is daar ook 'n spesifieke Q&A seksie. Thanks Arthur, Arthur sê ons is die beste. Okay, goed, ek het, kan ek sommer toets of die chat sessie werk ook. Yes, so in die Q&A, kyk of jy die Q&A kan sien aan jou kant. Hoe bedoel jy, ek sien daar so. So, sien jy so Q&A? Ja, ek sien dit, maar as, ek denk het, ek weet nie of ek dit kan gebruik. Ek sal eerder wil hê die mense moet op die chat kommentaar lewer. Ok, net soos jy wil. Of ek kan hier so ook die Q&A sessie. Die ding is, ja, hier is min ja, ek weet nie. Vir die chat om te werk. Verlede week was al 1700, so dan werk die chat nie lekker nie. Want dan as jy weer sien, brum, 300 chats voorbij. Ja, so dit was rof. En is die Q&A sessie dan meer uniek? Soos makkeliker hanteerbaar wil ek sê. Ja, want jy kan dan spesifiek in die Q&A gaan en jy kan hom antwoord lewendig of jy kan hom type. Maar ek sal jou help antwoord as ek die antwoorde ken. Dan sal ek jou help antwoord. Een ander probleem wat ek hier gesien het is, as ek my skerm deel, ja, dan is hy bietjie hakkerig, so hy gaan bietjie stadiger, ja, as wat hy moet wees. So, ek gaan maar net sê, die mense moet maar verstaan, dit is nou nie die ideaal nie, want daar is partykie waar hy bijvoorbeeld een oorgang tussen twee skyfies, waarin een gladde gly oorgang moet wees. Het ek nou gesien, as mense weer internet inskakel, dan is dit so'n hakkerige oorgang. So, moet ja, maar verduidelik maar net tydens daai oomblik. Hulle kan self later gaan probeer, om te kyk of alles werk. Is daar enige dokumente wat jy vir hulle beskikbaar wil maak? O, nee, ek gaan eers gou vinnig deur die drie konsepte, ek gaan 'n voorbeeld van 'n skyfie vertoning wys, waar ek deur die drie konsepte gaan praat, en dan gaan ek kyk, by hoeveel van hierdie drie konsepte kan ons uitkom. Cool. Okay, ek gaan ook so nou net mute en afsit. Jy sal my laat weet, somme WhatsApp stuur sodra jy dink ons is reg om te begin. Ja, soms so 6 minute. Ok, fantasties. Dan sien ek jy nou. Ok, bye.
Ons gaan so oor 3-4 minute begin. Ek geniet net gaan my koffiekie. Ek hoop julle doen dieselfde, is een van die voordele van opleiding in die gemak van jou eie huis. Santa, Smol, ek sien jy het jou hand opgesteek. Jy kan vir my 'n vraag netjie aan jou vra. As jy 'n vraag het. Ek wil net vir julle noem, die hand opsteek werk nie so lekker in so groot groep nie. So moet dit eerder nie gebruik nie. As jy 'n vraag het, vra dit in die chat of in die Q&A, dan sal ons dit probeer beantwoord. Want julle is 194 en is amper onmoontlik om te sien wie se hand opsteek. Waar as jy dit in 'n kleiner groep sou doen, sou dit werk. Anneke, ek is so jammer, my e-pos het gesê dit begin 2:00 en ek het 'n fout gemaak. Maar dankie dat julle allemaal inkom 1:00. Dit het gebots met een van my ander collega's webinare en sy het die tyd voor my neergesit. So ek hoop julle kan my vergewe. Dankie Namari, vir die compliment op my foto. Julle gaan seker nou skrik as ek nou terugkom. Want daar is geen haarkappers oop nie. Ek dink haarkappers moet essential services. Hoe moet jy webinare aanbied as jou hare so slordig is? So ek het nou 'n knipper gaan leen by iemand in ons kompleks en gaan vanmiddag al my hare afskeer. Het my ore raak nie. Ek hoor al my hoërskool onnies met my rasse met my hare my ore raak. Julle moet die chats kan sien. Die chat is 'n oop platform, so wees versigtig wat jy daar sê. OK, al jy gaan nou kom. Kijk, ga nou sodra al jy op is. OK, ek gaan gou net so 5 minute aan admin spandeer. Goeiemiddag julle. Ek dink ons is nou amper voltallig. Daar behoort mensetjies nog by te kom. So hierdie opleiding, Jesse Alter, ek dink amper jy het vir my 'n mail gestuur en gevra, kan ons die opleiding doen oor hoe om 'n PowerPoint te maak soos AI nie? En toe dink ek, dis nogal 'n brilliant idee. Ek het gedink 30-40 mense gaan belangstel, maar ons is nou 218 wat belangstel. So, mense wil weet hoe maak AJ sy PowerPoints. AJ sal homself nou voorstel, sê van waarof hy is, wat sy ervaring en hoe lank hy skool hou en al daai goedjies. Ek gaan dit nou nie noem nie. Ek gebruik AJ nogal redelik baie. Hy is altyd gewillig om sy hand op te steek, so thanks AJ. Waardeer dit. Dit help ons onnies regtig baie. Goed, so net vinnig om seker te maak almal kan my hoor. Hier's 'n vraag. Sê gee vir my 'n V vir vis as jy 'n VLW lid is en gee vir my 'n N vir nie VLW lid as jy nie een is nie. So jy kan gou-gou gaan. Dis jy is vinnig. Lyk al amper of dit almal is. Nog so 20 sekondes gee. En maar wil word. Dankie Wil Allen. Ek is bly jy's hier. So, dis een van die ander onderwysers van die regstreeks. Sy doen die video's vir wiskundige lettertyd. Yster. OK, goed. So,
Die rede kom ek het vraag is, kyk, ons is een vakvereniging, ons wil hierdie meer en meer doen, maar vir dit behoort ons meer en meer befondsing te kry en ons manier om inkomste te kry is lidmaatskap gooi. So, ons vra 239 rand per jaar, as jy namens die school, deur die school aansluit, en dan kry jy toegang tot projekte, toetse, opdragte en al die goedies. Dit is werkelijk, ek denk, die geld werd, alhoewel ons een nie winsgevende organisatie is nie, ons wil nie geld maak nie, ons moet net ten minste onszelf kon onderhou. So as jy wil aansluit, baie belangrik, dan moet jy my e-post stuur, johan@skole.co.za. Dan sal ek jou help, en ek sal jou een collect voorstel wat jou ook kan help, maar baie belangrik, sluit deur jou school aan. Dit is baie goedkoper, en ek glo, ons sal jou baie makkelijk kan help in daardie proces. Is daar wiskunde geletterdheid bronne? Ja, daar is baie geletterdheid bronne, want daar gaan jy definitief aansluit baie mooi. En dankie Esther. So, ons probeer dit uitbou, en hoe meer leer ons het, en hoe meer input ons het, hoe sterker en groter kan ons dit maak. Oje, check het gauw Charlene Loftus een vraag oor die GeoGebra deel, so sit daar in jou achterkop. Oje, net gauw die chats op top, in geval dat iets is. Jolanda, al is jou school Engels, die onies is nog steeds Afrikaans, so die hulp, jy word nog steeds gehelp, het sy dit is dier opleiding of dier hulpbronne, jy kan het self vertaal, dit help. As jy mense is van dubbel medium skole wat VLW lede is, wat voel dit help, asjeblief, kan jy dit net bevestig, as dit nie sinvol is nie, obviously moet dan nie aansluit nie. Goed, so is daai vraag, hoe doen jy video? Ons sal bykie daarna kyk, hoe maak mense video? Ek dink mense kan een webinar daar ook doen. Ok, goed, so stuur vir my e-post as jy wil aansluit, johan@skole.co.za. Ok, so daar gaan ek nie verder meer baie tyd mors nie. Ek gaan vir Oye in die woordstel, Oye gaan vir ons verduidelik, vir die van julle wat nie weet nie, ons het, een van ons afdelings is die Volksskool, en ons saai rechtstreeks uit vir graad 12. Ons wens ons kon vir al die grade doen, en ons wens ons kon in al die tale doen, maar ons doen die meeste met wat ons het. En ek dink as allemaal die meeste doen met wat hulle het, as ons definitief ver kom. So, ek weet ons baie versoeke met vraag soos, asjeblief kan jy dit in Engels doen, of kan jy ander vakke ook doen, enzovoorts. Sodra ons het, doen ons. Ok, so al jy doen vir ons die wiskunde, op die rechtstreekse uitsendings, en al jy is een van die min mans in onderwijs, wat wiskunde gee, en ek dink jy support op hierdie webinar op vandag, trots op julle, ons nodig mans, vooral in wiskunde, en ek oorals, in die onderrig, en ek bedoel niks seksisties daarby nie. So, Oye, baie dankie. Die mens het gevra, hoe maak jy jou PowerPoints, so jy kan een voortouw vat, en vir ons verduidelik, hoe maak jy jou PowerPoints. Dankie, Oye. Is reg, baie dankie, Johan. Prachtig, welkom aan al die mense. Ek sien ons trek nou al by 235, wat absoluut fantastisch is. Ek voel uiters geïntimideerd om vir 'n klomp van my mede-kollegas te moet sê, hoe om iets soos 'n PowerPoint presentation aan mekaar te slaan, en ek is redelik doodseker of van almal van julle het al daarmee gewerk, en het al bietjie rondgespeel daarmee. Die probleem is, die program van PowerPoint omself is so massiewe groot program, dat dit is onmoontlik om, ek dink, in 'n dag se tyd regtig deur alles te gaan. So wat ek toe gaan doen het, is ek sien hier soos verskeie mense wat vra oor video's en opname, en bijvoorbeeld hoe om van GeoGebra sekere werk deur te trek na jou PowerPoint toe. En ek is, soos ek sê, het nou vooraf net aan so 2 of 3 konsepte gedink, wat ek graag wil bespreek vandag. En dan is ek redelijk seker dat van ons gaan nie in 'n uurse tyd by alles wat ek wil sê uitkom nie. Dan praat ek nie eers van al die vrae wat gevra word deur die mense nie. So, ek is seker of van ek en Johan sal 'n bietjie gesels en dan kyk of ons iemand wat sê nou maar 'n kenner is op die GeoGebra vlak, of wie kan intrek om op 'n latere stadium vir ons iets soos dit te doen. En dan kan ons, soos ek sê, die kommentaar kom bietjie vinnig vir my om precies die hele tyd te kan sien wat almal se vrae is. Ek sal het tot die beste van my vermoë beantwoord soos ons deurgaan. En dan, als wat ons dan nie vandag beantwoord neem, kan ons dan kyk of ons dit op 'n ander stadium kan doen.
Die een ding wat ek graag voor ons begin het wil noem is, ek het vroeger hierdie hele stelsel getoets. Die probleem is, is as ek my skerm met ideel, en daar is beweging wat plaasvind op die skerm, dan hier by my lyk het baie prachtig en glad, en die prentjies gly mooi in en weer. By u gaan het so klein bietjie meer hakke gewees, net as gevolg van die feit dat ons dit via webinar doen, maar ek is seker daarvan as u dan self later bietjie gaan rondspeel met die funksies op PowerPoint, sal u dan kan sien precies hoe dit daar so te werk gaan. So, ek gaan sommer dadelik begin deur hier my skerm met u te deel. Ek glo allemaal kan daarom nou die skerm sien, en dan wil ek net begin deur te gesels oor die drie konsepte wat ek vandag gaan aanspreek. Een webinar soos hierdie maak dit altyd baie moeilik, omdat ek dink allemaal op verskillende vlakke opgelei is, wanneer het kom by wacht, laat ek het hier my video stop, wat allemaal van julle nie, my hoef te sien die hele tyd nie. So, daar is van julle wat ook al redelijk goed opgelei is, wanneer het kom by PowerPoint, en van die mense wat ook minder opgelei is. So, ek gaan aanvaar allemaal het al iewers met PowerPoint gewerk, en kom ek sê gevinnig wat die proces is wat ek vandag wil by uitkom. So, daar is drie konsepte waarna ek gaan kyk, en al drie konsepte is lekker toepas, denk ek, op enige vakgebied, op enige plek. En dan gaan ons maar kyk daarna of mens dalk enige iets nog verder kan doen, of dalk dan hoor wat die kommentaar van u is, om te hoor of dit op die vlak was wat u dalk die aanbieding wou gehad het, en of ons hom dalk bietjie moet makkeliker maak, of bietjie in dieper detail moet gaan kyk. So, die eerste ding waarna ons vandag gaan kyk is die thema of die theme. Soos u weet, is daar verskeie themas op PowerPoint beskikbaar, en daar is ons honderde van hulle wat vooraf gelaai is, en jy kan via die internet, kan jy vir jouself nog 'n klomp themas gaan kry. Maar partykeer voel ek, dit is baie makkeliker en beter net om so, ek wil al sê, basis as moontlik te gaan. So ons gaan vinnig kyk na die voorbeeld wat ek gaan doen vandag, hoe ek die themas saamgestel het. Is een van my vriende, hier het niks met die onderwijs te doen nie, maar een van my vriende werk by hierdie medische instantie, die Renewal Institute, en ek moes gister vir hom vinnige PowerPoint saamslaan, waar daar 'n openingsskerm moes wees, en dan moes daar die skerm gewees het, waar die, wat nou op elke skyfie gaan wees. Soos jy kan sien, tans op die skerm, dat daar 'n type van 'n opskrif is, wat mooi lyk, en in 'n sekere kleur, en dan natuurlik 'n sekere klomp punte. Dit wat nou hier so staan, het niks te doen met ons in die onderwijs nie. Ek wil maar net sê dat as mens so nie wil een van die amptelike skyfies wat beskikbaar is op PowerPoint gebruik nie, is dit redelik maklik om so jou eie, kom ons noem dit maar 'n agtergrond, die standaard skyfie te gaan saamstel. Dan 'n tweede ding wat ek graag nou wil gaan kyk vandag is die konsep oor beweging van voorwerpe. So as daar verskeie voorwerpe op die skerm is en jy wil van die voorwerpe rond beweeg, het sy of dit nou soos ek is wat in die wiskunde hier en daar nou en dan karretjies of mense laat jene weer beweeg, maar ek bedoel, mens kan dit natuurlik toepas op sekere ander velde ook. So die voorbeeld waarna ek gaan kyk, is sommer een van my VAW aanbiedings, ag my volkskool aanbiedings bedoel ek, waar ek gekyk het na so 'n grafiek, wat ons wel geweet het waar die x-kwadraat stygend is, en dan het ek daar so 'n balletjie ingebring, wat ek dan laat rol bo oor die grafiek al die pad tot aan die ander kant, sodat hulle kan sien presies wat gebeur hier as hy so bo oor die skermpie rol. En dan het ek vir hulle gesê, goed, so daai een been is waar hierdie funksie stygend is, en dan het ek hom so verkleur om te sê, so dis oral waar die x-waardes groter is as 0. So ek gaan na hierdie, gaan my tweede voorbeeld wees wanneer ons kyk hoe ek hierdie skyfie saamgeslaan het en die beweging ingebring het. En dan die derde ding wanneer ons gaan kyk is die oorgang tussen skyfies en hoe mens sekere beweging kan laat plaasvind, dat een skyfie en 'n ander een, die funksie waarvan hulle praat is morph, wat jy kan doen op jou PowerPoint. So is byvoorbeeld, hier het ek sommer 'n skermskoot geneem uit een van ons handboeke, en dan is daar twee grafieke, en nou wil ek byvoorbeeld eerste praat oor die linkerkantste grafiek, so dan laat ek die prentjie mooi inzoom tot op die linkerkantste grafiek, en dan het ek lyn wat boor die grafiek helder word en so bykie gloei soos jy kan sien, en dan beweeg ek weer terug en dan
zoom ek weer in op die ander kant van die prentjie, waar ek dan ook daar 'n lyntjie het wat so lyk. So dit is basies dan wat ons vandag, soos ek sê, ek gaan probeer kyk of ons dit in 'n uur se tyd kan indruk, wel 45 minute nou kan indruk, om elkeen van daai skyfies gou vinnig saam te stel. So kom ons begin by die begin. Eerstens, wanneer ons werk oor die tema van 'n skyfie. So ek gaan sommer hier 'n splinter nuwe PowerPoint oopmaak, as u dalk hierdie op u selfoon kyk of op enige ander skerm is u welkom om ook nou PowerPoint oop te maak en dalk te kyk of u so saam kan beweeg. As my so met 'n blank, 'n skoon skerm so voor my staan en ons wil byvoorbeeld nou hê dit moet lyk soos wat hierdie skerm lyk, waar daar 'n mooi opskrif is met een of ander kleur en in onder iets soos dit en natuurlik 'n voetnota hieronder. Hierdie voetnota wat daar sal staan van hierdie instansie is 'n gewone prentjie wat ek daar net van die internet afgetrek het. En ek het hom klein gemaak en hom net hier aan die onderkant van die skerm gaan neersit. En nou wil ek hier bo hê daar moet een of ander opskrif wees sodat daar vorm vat tot hierdie skyfie. Om dit reg te kry het ek hier besluit kom ons gaan sit dan vir onsself 'n blok hier aan die bokant in. Ek gaan sommer hier kies by insert. Gaan ons daar na shapes toe en hierso is daar nou klomp verskillende voorwerpe wat ons kan byvoeg op 'n skyfie vertoning soos hierdie. So ek gaan sommer begin deur daarso 'n reghoekige blok te maak en dan gaan ek hierdie blok hier bo oor die skerm trek sodat hy vir my daarso so 'n idee gee van 'n opskrif. En dan om nou aan te pas by die tema van hierdie instansie, hierdie Renewal Instituut, kan jy sien hulle kleurskema is so liggroen met hierdie geskryf wat daar sal so staan. U skool se wapen kan u natuurlik hieronder op die skerm sit en dan dalk daai kleur gebruik. So as ek nou hierdie blok hier bo wil dat lyk soos daai blok daaronder, dan as ek op hom klik, dan maak hy outomaties hierdie format knoppie oop. En hier kan mens nou alles van die edit shape na die kleure, na die shape fill, menende wat binne-in moet wees, die shape outline, die shape effects. En dan natuurlik teks wat ons binne in hierdie vorm gaan skryf, kan ons ook dan daar verander. Wanneer dit kom by die shape fill, wil ek graag hê hy moet daai selfde kleur wees wat daaronder is. So dan sal jy sien as ons sê by shape fill is hier klomp kleure waarvan ons kan kies. Maar hier is so dingetjie wat sê eye dropper. So dit lyk my al so spuit waar jy kan kleur dan gaan soek. So as ek nou met hierdie ding oor my skerm beweeg, dan sal jy sien daar so klein blokkie wat saam met hom beweeg en daai blokkie maak dan, kan ek oor enige kleur beweeg en as ek hom op daai spesifieke kleur beweeg, dan maak hy daai blok daarbo daai selfde kleur. So ek het hier gesê shape fill en ek het gegaan na eyedropper toe en toe het ek daai eyedropper beweeg oor wat ek wil hê die kleur moet wees van daai blok. Op die oomblik sien ek daar's nog so 'n randjie om die blok, so ek gaan net sê hy moet nou outline hê. En dan as hy daarso so staan, is dan al klaar vir ons 'n blok wat daar so 'n mooi opskrif kan maak. En dan nou om dit bietjie meer professioneel te laat lyk of om hierdie skyfie 'n bietjie diepte te gee, klik ek weer op die blok en dan sê ek hier by shape effects. Nou hier kan mens 'n skadu weer by die blok byvoeg. Mens kan 'n refleksie byvoeg, mens kan dat die blok 'n ander gloeikleur het soos 'n blou kleur of 'n groen gloei of iets soos dit. Ek dink dat hier lekker kan maklik wees, is kom ons sê ons wil hier 'n refleksie insit. So wat nou gaan gebeur is, daar gaan onder die blok, as ek sê net maar op daai middelste en ek klik, dadelik gee dit daai blok wat ons nou daarbo ingesit het, bietjie meer dimensie. Soos jy kan sien, hier onder is daar nou so die skaduwee wat of die refleksie is van hierdie blok, en dit laat hom nou net so klein bietjie beter lyk. En dan gaan ek sommer hierdie foto wat ek ook daar van die internet afgekry het, net hierso plaas. Soos ek sê, hierdie kan 'n lekker dien vir 'n skoolwapen. Ek gaan daai blokkie kleiner maak dat hy mooi so op hom is. En die oomblik as hy so is, het ek nou 'n standaard vorm vir hoe ek kan verder gaan met hoe ek kan verder gaan met hierdie skyfies. So wat ek nou kan doen is, ons kan hierso sê insert en dan al die pad gaan tot daar waar sê text box. En as jy 'n teksbox daarop klik en hy maak vir jou 'n teksbox iewers, dan kan jy nou daarso ietsie intik. Hallo, hoe gaan dit? En dit kan ons nou op
die blokkie klik, en dan kan ons gaan verander aan sy skrif, weer die boete kyk, ons kan hom groter en kleiner maak, ons kan die type skrif verander, ons kan die kleur van die skrif verander, so aan en so voort, kom ons maak hom so klein bietjie groter, kom maak hy net die gaan groter, kom ons sê, hy moet so, sê nou ons so dit lyk, hallo, hoe gaan dit? En dan kan ons nou van hier af elke skerm, elke volgende skyfie wat ons doen, gaan ek hier so naam, hier die kant skerm toe, waar hy vir my opsomming vir my skyfies gee, en ek gaan klik op die skyfie, en ek sê hy moet die skyfie copy, of jy kan sê hy moet hom dupliseer, en dan paste ek hom net weer onder hom soos dit. En nou het ek 'n tweede skyfie, en nou kan ek dit wat ek op hom geskryf het, byvoorbeeld gaan verander. Soos ek sê, hier is maar net basies, sou jy dalk eerder jou skool se kleure en se wapen wil gebruik om jou agtergrond van jou skerms te wees, in plaas van die standaard wat hulle vir ons gee in die voorafgestelde slides. Goed, so, dit is net so 'n bietjie om te gesels oor hoe mens die uitleg van 'n skyfie kan maak, en dan kan jy nou self besluit wat se punte jy wil maak, en soos ek sê, jy kan kies hier wat se kleur jy wil hê. So ek weet nie of dit hulpsaam is of nie, kom ons beweeg sommer dadelijk aan, soos ek sê, ons het nog redelijk baie om te doen, die beweging van voorwerpe. Die voorbeeld wat ek hier gewys het, is hierdie voorbeeld wat ek gewys het van, vir die van julle wat weet van wiskunde, werk ons hier met 'n parabool en ons wil weet waar is hy stygend. En vir my om dit te verduidelik het ek gesê, sê net maar ons rol 'n bal van links na regs bo oor hierdie funksie, dan gaan ons sien die bal gaan eers afrol en dan gaan hy oprol. Wat beteken, hy gaan vir daardie been aan die een kant gaan hy stygend wees, so dit is natuurlik vir alle x-waardes wat groter is as 0. Kom ons gaan kyk hoe het ek hierdie skyfie saamgestel, en hoe het ons dit gemaak. So ek het hier sommer die standaard agterkant van die VAW skerm gebruik, wat hierdie is. Laat ek hom net weer daar wegvat, jammer. So ek het, ek wil net die hele skyfie kopieer en kyk of dit werk. Nee, hy wil nie werk nie. Kom ons sit hiersom, ek gaan begin deur hierdie skets. Ek het hierdie skets wat hierso tans is, het ek sommer op autograaf gedoen. Ek het gesien net nou was daar 'n vraag rakende GeoGebra. So hoe ek dit doen, vat ek gewoonlik net sommer, as ek in autograaf is, is jy welkom om daar so is, en ek weet nie, ek is nie so komfyt met die GeoGebra nie, so ek is nie doodseker precies hoe dit werk nie, maar in autograaf is daar 'n optie waar jy kan sê, hy moet die image vir jou copy, en as ons net gou vinnig wil saam kyk daarna, net vir die van julle wat moontlik te doen het met wiskunde en hier met autograaf werk, dat ek net vinnig wys hoe mens dit kan regkry. As jy 'n skerm het soos dit, dan hier bo by autograaf is daar vir jou opsies en waar daar staan page, dan onder page is daar 'n opsie vir copy, bitmap, copy the graph, copy the equations, copy the status bar. So as ek hier gaan sê copy page, so daai eerste ene klik, en as ek net op hom klik, dan is hy nou gekopieer en hy is nou in die geheue, ek wil al sê in die copy geheue. So as ek nou terug beweeg na my skyfie vertoning toe, en ek gaan sê paste hiersom, dan gooi vir my daai wat ek nou net in GeoGebra gedoen het, gooi vir my uit. Maar ek gaan nou nie daai gebruik nie, ons het al reeds hierdie een gebruik. Vir my om hier bo te skryf, het ek net gegaan en hierso 'n voorbeeld, ek het daarso 'n tekstboks gemaak en gesê voorbeeld, en daarso bepaal vir wat 'n waarde is, en dan is daai soos dit. Dan wat nou ek gewoonlik doen, voor ek enige animasie op die skyfie plaas, doen ek eerst die uitleg volledig klaar. Maak seker dat alles is reg, en dan na die tyd kom ek deur, en gaan maak die animasie. So kom ons sit hierdie voorbeeld hier bo, ons weet hierdie gaan hier so staan, dan weet ek gaan op 'n stadium een bal hieroor wil laat rol, ek gaan daai een been van hom wil laat ophelder, so dat hy ander kleur is, en dan gaan ek hier aan die kant nog 'n tekstboks wil insit. So ek klik hier so by insert, as ek by insert klik,
die van julle wat dan net gewone, nie wiskundige vakke gee nie, ek sal 'n gewone tekstboks net daar kan insit. Ek wil graag hier gaan by symbol, want by symbol gee my opsie om 'n equation in te sit, sodat ek 'n wiskundige equation kan gaan insit. So as ek dit klik, dan gooi hy vir my hierso so blokkie. Ek skryf die blokkie daar na waar ek hom wil hê en ek gaan skryf in die blokkie x groter as 0. Dan wil ek daai blokkie so klein bietjie groter hê, so ek klik op die blokkie. Klik op die blokkie en ek gaan hier na home toe waar ek kan gaan verander aan my skrif en ek gaan maak net die skrif daar groter. Kom ons sê ons wil daai skrif daai grootte hê soos dit. Dit gaan natuurlik eers aan die einde bykom, maar voor ons daarby uitkom, kom ons kyk eers hoe kan ons nou iets laat beweeg bo oor hierdie prentjie. So, ons het in die vorige skuiwie gesien, ek het sommer 'n bal gebruik. Jy kan natuurlik hierso gaan sê insert shape en jy kan enigiets van driehoeke regdeur soos dit. Jy kan by hier op die icons klik en as jy op die icons klik, dan maak hy vir jou so 'n ander bladsy oop waar daar allerlei interessante prentjies is wat mens kan gebruik, sou jy wou. Of jy kan selfs hierso as jy by insert gaan, hier waar foto's is, waar staan pictures, online pictures. So as jy daar op die online pictures gaan klik en jou rekenaar is connected aan die internet, dan kan jy hom van daar af net enige foto wat jy op enige plek op die internet kan kry, kan jy aflaai en oor in hierdie skyfie insit. Vir nou wil ons 'n bal hê, so ek gaan daar op die sirkel klik of die oval soos hulle hierso sit. Ek gaan hom daar klik en dan gaan ek net om mee te begin om daar so vir my gaan trek. Oomblik as jy vir jou so 'n prentjie ingesit het, sal hy dadelik hier bo by format gaan. Format, so hierdie is nou alles wat ons met die prentjie kan regkry. Dis nou nog voor ons enige beweging het. Julle kan sien hier heel aan die regterkant bo op die skerm, wys hy daar vir jou wat die afmetingstans is. Vir daai om 'n mooi sirkel te wees, kan ek daai afmetings presies dieselfde maak. Kom ons maak dit 0,9 en 0,9 byvoorbeeld en dan het ons nou hierdie groot bal wat ons nou daarso so kan gaan plaas wat in hierdie prentjie gaan moet afrol. In die vorige skyfie was daai bal rooi, so kom ons sê hierso by ons klik op hom, dan maak hy weer die format oop. As die format oop is, kan ons sê shape fill. Shape fill, dan klik ek net daarop rooi. Jy kan sien hy het nog steeds so snaakse randjie daar, so ek gaan net sê by outline, no outline. Nou lê hy daarso so. Dan 'n ander ding wat ingekom het, soos ek sê, ek sit nou eers alles op die skyfie by en dan sal ek teen die einde sal ek die animasies byvoeg. 'N Ander ding wat ons gedoen het is ek wou gehad het hierdie een gedeelte, hierdie een been van hierdie parabool moet rooi verlig soos ek dan hierdie PowerPoint praat. En daai konsep kan mens gebruik in enige ander vak as jy dalk kyk na verskillende sê nou maar geografie na 'n kaart en jy wil hê dan moet 'n sekere area van die kaart helder word soos jy gesels. So kom ons gaan plaas iets op hierdie been daarso wat bo op hom gaan lê sodat ons hom kan laat vol. So ek gaan die skerm so klein bietjie in laat zoom sodat ons nader is aan my parabool. En as hy daar is, gaan ek nou weer sê insert. Insert, hier gaan ek sê shapes. Die probleem is hier is nie regtig 'n vorm wat presies lyk soos hierdie een been van die parabool nie. So hier by my boonste opsies is daar een opsie wat sê curve. Daai curve opsie of selfs hierdie freeform opsie kan mens dan gebruik en dan kan jy self besluit op watse punte hy moet wees. So ek klik daar op curve en nou gaan sit ek begin daar in die middel van die parabool onder, ek klik daar en kom ons sê ek klik sien hom alweer daar en kom ons sê ek klik sien hom alweer daar op die punt. Soos dit. Kom ons maak daai streep sommer net, nee, die vul nie. Ek sê die shape outline, gemaak ek sommer rooi sodat ons die lyn kan sien. Soos hy daar is en nou as ons so klein bietjie nader gaan kan jy sien hierson dat daai lyn soos hy tans lê glad nie op die grafiek waarmee ek begin het nie. So as ek op daai vorm klik, die een wat ek nou net ingesit het, sal jy sien hier bo waar jy sy kleur kan verander en 'n sekere effek opsit, kan ons sê edit shape. As jy op dit klik, dan kan jy daar 'n splinter reken om verander na enige van hierdie ander voorwerpe toe of jy kan daar sê edit points. As ons die edit point gebruik, dan kan jy nou sien, hy maak sulke swart kolletjies. Daar's 'n swart kolletjie bo en daar's 'n swart kolletjie daar in die middel en daar's 'n swart kolletjie daaronder. As ek op daai swart kolletjie klik, dan kan ek die kolletjie rondskuif as ek wil of ek kan hierso is daar so 'n ander meganisme wat ek hier kan rondtrek en dan sien julle daar verander die stippellyn
soos wat ek hierdie rondtrek. En as ek nou die stiplijn mee gaan rondspeel tot ek hom kan kry, dat hy so mooi op die geboe kromme lê, dan kan ons sien daar lê nou klaar weer mooier. Kom ons gaan so bykie op, en ek klik op hierdie ene. Daai ene gaan ek precies dieselfde doen. Ek gaan so bykie met hom rondspeel aan die bokant, om te kyk of hy daar gaan reg lê, en dan hom net weer hier aan die onderkant reg maak. So ek sê, hierdie is maar een probeer en stop proces, tot mis hom kry dat hy so na as moontlik op daardie prentjie lê. En nou is daai rooi lyn precies op die been wat ek wil hê moet verlig op die stadium. So ek gaan net op hom klik en ons so klein bietjie verander. So kom ons gaan hier na format toe. En mens kan hier regtig daai rooi streep op die oomblik sien nie. So ek gaan na outline toe waar ek kan die kleur van die streep verander, maar hier af kan ek die gewig, meen die dikte van die streep ook verander. Kom ons gaan en ons maak hom lekker dik. Ons maak hom 4. Nou kom ons baie duidelik daai streep sien. En dan iets wat ek nogal daarvan hou om te gebruik wanneer mens punte of strepe of enige so iets op jou prentjie byvoeg, is om een van hierdie effects, soos hy sê, shape effects, by te sit. Hierso is een wat sê glow. As jy kan sien, hierso is daar verskillende, as jy so afbeweeg, maak jy die gloei rondom die prentjie groter, en as jy so oorbeweeg, maak jy die kleur van die gloei anders. My lyn is tans rooi, so ek gaan hier 'n rooi gloei kies, en ek maak ons met daai gloei daarso. As mens nou kyk na hoe hierdie prentjie lyk, kan mens sien daar die lyn wat ingekom het, het so 'n bietjie van 'n gloeikleur aan hom. Dan, voor ek die heel laaste stap gaan doen, wat ek hierdie kleure gaan verander van hierdie een helfte van my skets, gaan ek gou vinnig die animasies insit. So, die eerste animasie wat ons wil hê moet gebeur, is daar die rooie bal moet op hierdie parabool afbeweeg tot daaronder, en dan moet hy weer opbeweeg soontoe. So, ek klik op die rooi bal en hierbo is daar dan al die opsies wat ek kan gebruik en daar staan animations, so op die animaties klik ek en dan geef my nou verskeie opsies van om die bal te laat invade en opgaan en als en so. Ons wil nie hierdie bal moet van die begin af op die skerm wees nie. Jy sal sien die opsies hierbo wat in groen is, as jy daar so afklik, alles wat in groen is, is hoe om die bal te laat verskyn. Alles wat in geel is hierso is hoe om een of ander iets met die bal reg te kry terwyl hy al reeds daar is en as ons ver genoeg afgaan kom ons eventueel by rooi sterretjies uit en dit is as ons weer wil hê die bal moet verdwyn op 'n sekere stadium. So op hierdie oomblik wil ek graag hê hierdie bal moet ek gaan daar kies fade en as ek op hom klik sal jy sien dan wys hy vir my wat daar gaan gebeur. So kyk weer as ek op die fade klik dan wys hy vir my hoe daai bal gaan inkom. So ons wil nie hê die bal moet van die begin af deel wees van die prentjie nie. Daarom klik ek daar so, fire, en nou weet ek, hy gaan eerste daar wees. Dan, een ander baie belangrike ding wat ek doen, voor ek nou gaan verder gaan met die animaties, is hier, wanneer ek op animations geklik het, en ek het al hierdie opties van die type animaties wat ek wil doen, is hier aan die kant, waar ons staan animation time. As ons op hom klik, dan maak hy aan die kant van ons een animatie blad oop, wat vir ons sê, die heel eerste ding wat gaan plaasvind, gaan hierdie oval wees, hierdie 6, jy sien daar so my sprenkie wat beteken het gaan op 'n klik plaasvind en dan gaan daar die bal daar so verskyn. Nadat hy verskyn het, wil ek nou hierdie bal moet boor hierdie grafiek rondskuif. So daar is al reeds 'n animasie op die bal. Ek kan nie nou op enige ander animasie bo gaan klik nie, want die oomblik as ek op 'n ander animasie klik, dan eweskielik verander hy die animasie wat ek reeds op die bal gehad het. So in plaas daarvan om op die bal te klik en op 'n animasie bo te klik, gaan ons hier sê langsaan add animation. So ek wil nou iets byvoeg by hierdie bal, so ons gaan sê add animation, en dan geef my daai selfde opsies, behalwe nou is dit op daai bal spesifiek. En as mens afskrol al die pad tot die onder, dan kan mens sien, hier staan een ding wat hulle sê motion paths, waar jy hierdie voorwerp in 'n reguit lyn kan laat beweeg, jy kan hom in 'n kromme laat beweeg, jy kan hom laat heen en weer draai, op en af, jy kan selfs jou eie pad uitdink wat jy punte maak en sê hy moet opgaan en dan af en dan weer links en dan rechts en hoe ook al het mag wees. Op die oomblik wil ons sê hy moet so paraboliese vorm hê, daai kurwe wat daar sal hê. So ek gaan hier kies 'n arc, soos dit. Dan wys hy my altyd gou vinnig wat daar gebeur het. Ek hoop jy kan sien op die skerm, daar is 'n donker bal
en dan een ligter bal. Die ligter bal wys my waar hierdie bal van my eventueel gaan eindig, die oomblik as hy klaar deur die animasie is. Soos jy kan sien hier op die animasie, animation pane, het daar nou een extra animasie bygekom, wat sê daai oval gaan beweeg. En ek wil hy nou precies hier volgens hierdie parabool beweeg. So, ek gaan klik op, nie op die bal nie, as ek op die bal klik, kan jy sien, hy verlig net die bal. Ek gaan klik op die animasie, daai stippellyn wat vir my sê, waar die in hierdie bal gaan beweeg. Daai stippellyn gaan ek dan so kleiner bring, jy kan sien die ligte kleur van die bal, wys dan vir ons waar ek wil hê hierdie bal moet eindig. En dan wil ek hê hy moet een dieper weergawe hê, so hy moet al die pad afgaan tot daaronder. En nou net om te toets of wat ons hier gedoen het enigszins sin maak, gaan ek hier so sê preview. So die preview wat op hierdie paneel is, sê vir my, ek gaan gou kyk wat doen hierdie animasie. So preview, hy begin en dan gaan hy afgly en opgly. Soos jy kan sien, lyk het asof hy vinnig begin afgly en dan vashak en dan weer vinnig opgly. Ek besef, dit is nie moontlik om mooi te sien, dalk by die huis nie, aangesien dit 'n internetkonneksie is wat die beelde op 'n bietjie hakkerig maak. Maar as jy hier waar jy animasie pyn is gaan, en jy dubbelklik op daai spesifieke animasie, dan gooi jy vir jou so blokkie uit, waar jy kan stel aan die effect van die animasie, jy kan stel aan die timing van die animasie, en sou daar tekst gewees het in die animasie, kon ons gestel het aan die tekst, en hoe dit kan werk. Die beste leerskool, denk ek, wanneer het kom by PowerPoint, is maar om te gaan rondspeel met hierdie, maar jy kan hier sien, hy sê hier so, smooth start, smooth end, bounce at the end, ons wil nie, hy moet bounce op die einde nie, ons wil nie, hy moet stadig begin en vinniger gaan en dan weer stadiger eindig nie, so ek gaan hier so, hierdie alles afbring tot by nul, so dat hy so lyk, sê ok, en dan beweeg hy amper half meer egalig. Nou die ander probleem wat ek hier so sien is dat, soos hy afbeweeg, kyk gou vinnig weer saam, soos hy afbeweeg is daar gedeelte daar en daar, wat hy wegbeweeg van die parabool af. So as ons bietjie inzoom hier op hom, en ek maak seker ek klik nie, op die bal nie, maar ek klik op die animasie. Maak duidelik seker, want as ek op die bal klik, dan gaan ek nie noodwendig met die animasie werk nie. So kom ons klik hier op die animasie. Ek hoop jy kan sien dat die animasie is nou hierdie stippellyntjie wat daar so is. Hierdie stippellyn sê vir my presies waar die beweging gaan wees van hierdie bal. En hierdie stippellyn wil ek so klein bietjie verander. Hier bo by al my effekte kan jy sien heel op die punt staan daar effect options. Effect options, so ek gaan klik op effect options en dan wil ek nou nie hier veranderinge maak nie, maar hier heel aan die onderkant staan daar edit points. Edit point, so ek klik op dit, en nou precies wat net nou gebeur het, is daar weer een swart kolletjie, swart kolletjie, swart kolletjie, swart kolletjie, swart kolletjie, en daai swart kolletjies, as ek op daai en ek piek, dan wys hy vir my hierso, kan ek nou so gaan rondspeel daarso, en dan gaan daai nou een ander vorm wees waarin die bal beweeg, so ons wil hê hy moet hier so klein bietjie nader aan die as beweeg, soos dit, ek wil hê daai pin daar moet ook klein bietjie nader kom, soos dit, sê nou maar, en hieronder lyk hy vir my heel reg. Kom ons skuif daai koordinaatjie ook so klein bietjie nader, maak hom so bietjie oper soos dit, sodat hy so lyk en ek gaan sommer hierso so maak dat hy daar ook bietjie nader kom. So ek klik op hierdie boonstes, soos ek sê, ek gaan redelik vinnig nou hier deur, maar die beste geweer is om maar te gaan self eksperimenteer. En nou as ek weer op die preview klik, nou kan ons sien daai bal rol nou baie nader en meer akkuraat aan my parabool. So, kom ons beweeg aan, so die bal is nou gedoen. En hier so sê, ek sê nie, iemand lever kommentaar en sê, oh, jy gebruik die nuutste weergawe van Microsoft PowerPoint. Dis het al baie meer opties. Ja, nee, dit is die probleem, ek het partij, ek weet nie of alle PowerPoints hierdie weergawes gaan heen nie. Ek glo wel daar soos baie van die verskillende animaties wat mens kan gebruik, en ek is seker daarvan, jy kan by die school, meeste skole, denk ek, het een pakket waar mens jou hele office suite kan opgradeer. O, ja. Net om daar in te kom, die staat het vir elke onderwijser 5 jaar vooruit al die nietste Microsoft gekoop. So, mens moet net by jou hoof hoor dat mens met die rechte mense by die staat, by soos hulle
district mens net gesels oor die lisensies? Yes, ja, ja, so ek is seker daarvan 'n mens kan die nuutste weergawe in die hande kry. Is iemand wat vra, Koetie vra, wat doen jy om die bal te laat beweeg? Wel, hierdie bal gaan beweeg tans, ek kan sien hier my animation pane, die eerste ene is vir die bal om te verskyn, en die tweede ene is hierdie blou streepie wat so jy sê, dat die bal daar beweeg. Hy gaan nie nou beweeg, behalwe as ek hier klik op die preview nie. So die preview sê vir my, hoe gaan hierdie skyfie vertoning lyk, as die bal beweeg. So ek klik op die preview, dan beweeg die bal. Anders te kan mys net sê, start from current slide. So as mys hierbo gaan klik, slide show, en sê from current slide, dan maak hy hierdie skyfie vir jou oop, en dan kan hy nou gaan klik en kyk so lank, hoe sal hy lyk, as hy die bal nou wil het beweeg op hierdie skyfie. Goed, so ons kan nou weer terugkom daarna toe. Een ding wat ek ook wil net byvoeg, is jy kan sien hierso, is die groen streepiekie by my animation page. Is dit 'n baie klein streepie, wat beteken, daar's wys hy vir jou reg onder staan, daar staat 0 second en 0.5 second. Dis hoe lank hy is. As jy op hierdie blou stukkie gaan kyk, sal jy sien hy start at 0 seconds en end at 2 seconds. So hier kan ons daai ding nou gaan langer trek. En ons wil sê nou maar hê dat hierdie bal se beweging moet baie stadiger geplaas vind. So ek het hom nou daar langer getrek vir 5 sekondes. So kom ons kyk as ek nou op die preview klik wat gebeur. Nou beweeg daai bal baie stadiger want hy het nou 5 sekondes tyd om hierdie hele proses te voltooi. Kom ons verveel nie die kinders en maak hom so lank nie. So ek gaan hom hier afbring na, kom ons sê ons wil hom, kom ons sê 2.5 sekondes. Dis so lank ek wil hê dit moet vat vir daai bal om te beweeg. Die volgende ding wat gaan gebeur, die oomblik as daai bal klaar beweeg het, wil ek dan oorbeweeg na hierdie rooi lyn toe wat moet gebeur. Maar ons wil nie hierdie bal moet daar op die skerm rondhang hier aan die einde nie. So ons wil 'n ekstra animasie byvoeg. So, ek tel daar's nou al 2 animasies op die bal. Die eerste ene is so om te verskyn wat ons hier kan sien. Die tweede ene gaan wees vir hom om te beweeg. En nou as ek op hierdie bal klik en ek gaan weer daarso bo gaan en ek sê daarso add animation, nou gaan ek afscroll hier onder tot by fade, dan klik ek daar, hy moet fade. So daai eerste beweging sê nou vir my die bal gaan verskyn, daai tweede animasie sê die bal gaan beweeg en die derde animasie is dat die bal dan weer gaan verdwyn. En wat lekker is om te doen is, jy kan sien hierso is daar 'n muisklik, 'n muisklik en 'n muis. Sê nou maar ek gaan klik hier regs op die animasie, dan het ek die opties om te sê start on click, start with previous, start after previous. Kom ons klik start after previous en wat nou gaan gebeur, daai muistekentjie voor die laaste animasie val weg en julle kan nou sien op hierdie paneel, skuif hierdie rooi, die gedeelte waar hy gaan verdwyn, skuif dan na die agterkant toe. Jy kan hierdie natuurlik op paar ander plekke ook hier verstel. Ek dink is dit maklik om dit hierso so te gaan verstel, maar jy kan daar so klik en dan hierbo kan jy die duration verander, jy kan op hom dubbel klik, jy kan daar op die drop-down aan die klant klik, daar's verskeie maniere hoe ons dit kan doen. Maar wat nou gaan gebeur, is as ons kyk na net die bal se beweging, as ek gaan klik, gaan die bal verskyn. As ek weer gaan klik, gaan hy beweeg, en dan net na hy beweeg het, gaan die bal verdwyn. So kom ons kyk gou hoe lyk dit dan op hierdie skerm. So ek gaan klik en dan verskyn die bal. Dan gaan ek klik en dan beweeg die bal en die oomblik as hy klaar beweeg het, gaan hy outomaties weer verdwyn want ek het nou daai reeds so gaan inbou. Direk na die bal verdwyn het, wil ek graag hierdie rooi streep moet verskyn. So ons het nog geen animasies op die rooi streep gesit nie. So kom ons klik op die rooi streep. Ek het hom select en nou gaan ek weer na animation toe. En nou kan ons kies om te fade, as hy fade dan verskyn die rooi streep net daar. Sien, oomblik as jy op fade klik, dan wys hy net vir jou hoe dit gaan gebeur. Maar ek dink dit werk beter met teks en grafieke soos hierdie as mense dit 'n streep wil maak, so kom ons sê hy moet eerder wipe. Wipe beteken hy maak hom nou van een punt af aan soos daai en hier kan ek dan gaan klik of ek wil hê hy moet van onder af op wipe, van links af regs, van regs na links of van bo af onder toe. Ek hou daarvan as hy so van onder af boontoe wipe. En nou gee dit daai effek dat hy so opbeweeg soen toe. En dan voor ek verder gaan met die animasies, wil ek graag hê dat hierdie rooi streep moet dan weer verdwyn.
So ons het al reeds een animatie op hom gesit. Daar animatie, bring hom in, hy laat hom wipe. So ek gaan hier sê add animation. Add animation en dan gaan ek afbeweeg en sê fade. En ek wil hê dit moet nie op 'n muisklik gebeur nie. So wat ek hier gaan doen is ek sê start after previous in plaas van with previous. So daai eerste drie wat daar staan is die begin van die rooi bal, die beweeg van die rooi bal en die verdwyn van die rooi bal. En hierdie is dan die wipe, so die opvee, die teken van daai rooi streep en dan hierso die verdwyn van die rooi streep. Net om gou 'n idee te kry, ek gaan sê preview, kom ons kyk hoe lyk dit. 'N Bal gaan beweeg. Hy gaan weggaan, 'n rooi streep gaan beweeg en die rooi streep gaan weggaan. As dit te vinnig is, kan mens hom hier gaan verstel dat hy bietjie langer vat om die rooi streep te tag. Mens kan self sê jy wil eerder hy moet op 'n klik verdwyn. Dan net na dit gebeur het, wil ek graag hê hierdie blokkie hierom en daai blokkie daar moet dieselfde kleur kry. So kom ons gaan sit somme 'n reghoekie in. Ek het daar geklik insert, insert en dan shapes en dan gemaak ek hier so reghoek en laat hom so mooi pas oor daai blok soos dit. En mens kan hier mooi kyk dat hy net mooi op die rand te lê daarbo en nie oor is nie. Op die oomblik is daai reghoek se kleur nou blou, maar ek wil graag hê dat hy moet daar wees, maar daar moet bietjie van 'n jy moet kan sien wat agter hom aangaan. So as ons gaan format en ons gaan hier na shape fill toe. Shape fill, ek hou daarvan dat hy blou is. Maar nou gaan ek hier onder toe na more fill colors. As jy daarop klik, gee vir jou nou hier verskillende opsies van die kleur en hier heel aan die onderkant staan daar transparency. So dit beteken die deurskynendheid as dit ewe 'n woord is van hierdie blou kleur. So kom ons skuif daai glyskaal op na kom ons sê so 70%. Dit beteken nou dat hierdie blou wat ek hier gevoeg het gaan net 70% van hom daar, hy gaan 70% weersigtig wees, as ons dit kan sê. Kom ons sê ok en kyk hoe lyk. Kan julle sien dat die mens kan nou nog steeds die prentjie in die agtergrond sien, maar is nou so blou. Ek wil graag hê hierdie X moet dan ook saam met daardie blou streep, moet die X groter as 0 verskyn en ek wil graag hê hy moet ook in daai selfde blou kleur wees. So, kom ons gaan sê hiersom hoe laat mis inligting met 'n klik op die skyfie bykom? Goed, ek gaan nou daar gesels so op die oomblik. Ek sien hier iemand vra hom, Annelien, vra hoe laat mis inligting met 'n klik op die skyfie bykom? So, byvoorbeeld, as mis nou kyk na hierdie skyfie tot op hede, hier op die animasie pyn hier aan die kant, kan ons sien ons het nou animasie op die bal en ons het 'n animasie hier op daai rooi streep. Sê nou maar ons nou gehad het daai voorbeeld en daai bepaal vir wat 'n waarde is, moet ook bykom. Soos ek sê, ek hou daarvan om my skyfies heeltemal klaar uit te lê en dan op die einde die animasie by te sit. So hierdie X groter as 0 wil ek hê moet heel aan die einde plaasvind. So kom ons maak eers hierdie blou 'n animation. So ek klik op hierdie blou wat ek bysit en ek wil hê hy moet ook wipe soos wat ek gemaak het, maar ek wil graag hê hy moet van linkerkant na regterkant wipe. Want dit is of wiskundig meer akkuraat of dit lyk mooier. So nou kan julle sien daar sou het 'n 4 bygekom, so die 4de muis klik gaan veroorsaak dat hierdie blou ding daar verskyn. En ek wil hê hierdie X groter as 0 moet verskyn net na die blou verskyn het. So ek klik op die X groter as 0 en ek sê fade by animations, fade. En nou kan jy sien daar sou staan hierson nou 'n 4 en 'n 5. By die 4 is daar 'n muisklik. Dit beteken op 'n muisklik gaan die blou blok verskyn. By die 5 is daar ook so 'n muistekentjie. Dit beteken op die 5de klik op hierdie skerm gaan daai ene verskyn. Wat ek ook kan doen is ek kan sê hierdie X groter as 0 wil ek graag hê moet saam met die blou blok verskyn, so ek kan sê start on click of ek kan sê start with previous wat ons die blou blok is of ek kan sê start after previous. Kom ons sê hy moet after previous begin. So hier by 4 gaan ek klik en die oomblik as ek klik gaan die rectangle 8 begin wat hierdie blou blokkie is. En die oomblik as ek dan die oomblik as daai blou blokkie verby is, dan gaan hierdie X groter as 0 bykom. So kom ons kyk gou vinnig hoe sal so 'n skyfie dan lyk. So, dit is hoe hy gaan begin. Daar gaan staan voorbeeld bepaal vir wat 'n waarde is en hierdie prentjie. Hierdie gaan alles reeds op die skerm wees. Ek sal nou vir ons wys hoe ons dit kan byvoeg dat dit ook verskyn soos ons druk. Dan gaan ek klik en die oomblik as ek klik verskyn die rooi bal. As ek weer 'n keer klik, dan gly die rooi bal
al die pad tot daar aan die bokant, en dan verdwijn hy. As ek nou weer gaan klik om die rooi streep en die rooi streep verdwijn dadelijk, sien daar was bietjie vinnig, so ek sal voorstel as my so iets doen, moet my die rooi streep en die bietjie langer maak. En dan, as jy weer gaan klik, maak hy die blauw, die area en die x groter as 0 verskyn. Kom ons wil begin en ek sê, ons wil hierdie voorbeeld en die wat daar bo staan, wil ons sê, moet ook verskyn as ook hierdie prentjie. Ek gaan klik op die voorbeeld, ek sê animations en ek sê fade, so die voorbeeld gaan in fade, ek klik op die geskryf daar, klik weer fade en ek klik hier op die prentjie, die hele prentjie en ek sê fade. Maar wat nou gebeur het, jy kan sien, hier so staan daar 'n 5 by die voorbeeld, daar by die volgende staan 'n 6 en hier staan 'n 7. As jy in die kant kyk, staan daar 5, 6 en 7. So wat nou gaan gebeur is, al die animaties gaan plaasvind en heel op die einde gaan die voorbeeld en die prentjie verskyn. En ons wil nie dit moet gebeur nie, ons wil hê hier die eerste 3 moet aan die begin van hierdie skyfie vertoning gebeur. Al wat ek doen is ek klik op die boonstene, hou shift en klik op die onderstene en laat ek al 3 van die animaties geselekteer en nou klik ek en ek skuif dit al die pad tot daar bo. Nou kan ons sien, hier sal hy daai verander na 1 toe en daai verander na 2 toe en hierdie verander na 3 toe. En ek wil graag hê al 3 daai goed moet op precies dieselfde tyd gebeur. So in plaas daarvan dat daar 'n muis voor elkeen wil wees, gaan ek hierso by die tweede een, daar op die kant klik en sê start with previous, en ek gaan by hierdie een ook op die kant klik en sê start with previous. So nou kan ons hier op ons animasie, op die animasie pad, die pyn, kan ons sien, die eerste klik gaan 1, 2, 3 dinge laat gebeur. So die voorbeeld, bepaal en die prentjie gaan kom. Dan van die tweede klik af gaan ons daaraan beweeg eers. So kom ons kyk het gauw vinnig hoe dit dan gaan plaasvind. So as ons gaan begin, dan is dit heeltemal skoonskerm en dan my eerste klik gaan dan al die inligting vir my, want ek het gesê al 3 daai stelle inligting moet gelyk verskyn en dan as ek weer klik, is daar 'n rooi bal, as ek weer klik, gly daai bal al die pad oor die skerm en as ek weer klik, dan maak hy daai een kant rooi en as ek weer klik, dan gooi hy vir my dat daai hele gedeelte is waar x groter is as 0 en dis waar hierdie funksie stygend is. Goed, ek dink ons moet, die tyd is besig om ons in te haal, ek het nog tyd, ek weet nie wie van julle nog bereid is om langer te bly nie, maar ek sal graag wil aangaan met van die volgende skyfie. So hierdie is basies die tweede laaste konsep waar ek gepraat het en dis die motion paths. En ek stel voor dat elkeen maar self gaan speel met hierdie en gaan kyk hoe jy dit kan toepas en wat jy kan regkry. Soos ek sê, hierdie vat verskriklik lank. Dit is 'n verskriklike proses, maar op die einde van die dag lyk dit regtig, regtig pragtig. Kom ons kyk gou na wat ek hier op hierdie skyfie gedoen het, wanneer het kom by die oorgang tussen skyfies. So wat oulik is hierso is, kom ons kyk wat gebeur van hierdie skyfie af. So hierdie is nou my voorbeeld, dan gaan ek nou vir ons wys hoe ek hierdie voorbeeld saamstel. Oorgang tussen skyfies, so kom ons skyf dit daar na die onderkant toe en dan is daar hierdie wat ek soms so gekopie en paste het uit die handboek uit. Nou wil ek graag hê ons moet inzoom op hierdie prentjie na die een kant toe en na die ander kant toe. So, kom ons zoom in daar na die een kant toe, dan praat ons nou net van waar A groter is as 0, en dan maak ek daai patroontjie weer 'n rooi streep, soos wat ons in die vorige gedoen het. En dan as ons weer om terug uitzoom, dan kan ons om na die ander kant toe zoom, en dan daar so weer daai streepie so oorgaan, en dan om weer terug uitzoom soos dit, om weer van vooraf te begin. So, dit vind plaas wanneer ons kom by die oorgang tussen skyfies. So kom ons sit hier so net vir ons 'n nuwe skyfie by, en dan gaan ek gou vinnig dit doen. Die lekker ding van die transition, so ons werk nou nog die hele tyd net met animasies. So sê ek het net een baie basiese animasie nou gedoen van die balletjie wat rond beweeg. Hier is 'n magt om animasies waarmee mens kan gaan speel en kyk hoe wil jy, moet dit bykom, moet dit weggaan en daar is ons natuurlik hierdie preview knoppie wat jy kan klik net om seker te maak dit waarmee jy besig is, maak nog sin. Maar sê nou maar ons wil iets doen soos bijvoorbeeld by hierdie vorige vertoning sal jy sien daar gestaan oorgang tussen skyfies en skyf daai opskrif af na die onderkant toe. So wat lekker is, is as ons dit sê nou maar hier insit, ek het dit net gekopie en paste die oor,
So, ons begin sê met een nieuwe thema in ons skyfie vertoning, en hierdie thema's naam is oorgang tussen skyfies. En dan wil ek nou graag hier, dit wat hier so staan, moet nog steeds op my volgende skyfie op die skerm bly, maar net op een ander plek. So kom ons vat hierdie en ons gaan skyf om al die pad tot daar boe in daai hoek. Nee, sommer. Ach, nee man, wacht. Ek klik hier aan die kant op daai skyfie en klik copy en dan paste ek hom net onderom, so dat ek twee skyfies het wat precies dieselfde lyk. In die tweede skyfie wil ek graag hê hierdie PowerPoint balletjie moet opbeweeg en hier in die middel van die skerm gaan staan, sê nou maar. En hierdie oorgang tussen skyfies moet afbeweeg en hier onder in die middel van die skerm gaan staan. Hier is nou net een simpel voorbeeld, net om die idee toe te pas. So, ek het een skyfie gehad wat so lyk, die volgende skyfie lyk dan so. As ons nou gaan na transitions, so bo waar daar staan animations, reg langs animations staan na transitions. Transitions is nou hoe die een skyfie oorgang in die ander skyfie. So, kom ons kyk byvoorbeeld, as ons sê shape, as ek daarop klik, dan wys hy ek het daar begin en dis hoe die oorgang gaan na die volgende skyfie. So hier kan jy nou gaan kies wat van die oorgange na die volgende skyfies toe ons wil hê moet gebeur. Maar sekerlik een van die lekkerste is hierdie ene wat eerste sê morph. As ons op hom klik en daar is op jou nuwe skyfie enige iets wat op die vorige skyfie was, maar nog precies dieselfde. So as dit 'n teksblokkie is soos hierdie oorgang tussen skyfies of 'n foto of 'n prentjie, as daar enige iets is soos dit en jy sê morph, dan skuif hy dit na die nuwe plek toe. Soos wat jy dit nou gehad het. In die volgende skyfie. So, kyk het gevindig hier, slideshow, ek wil hier kyk van, wat gebeur nou? Het ek my video aangesit, afgesit, daar is hy, sorry. As jy wil hier so kyk, na slideshow, kom ons sê, from current slide, so hierdie skyfie begin met oorgang tussen skyfies, en nou as ek klik, en ek gaan na die volgende skyfie toe, dan swaai hy daai een blokkie al die pad onder toe en hy swaai die ander blokkie al die pad boontoe. En met dit kan mens allerhande interessante dinge regkry, soos ek sê, dit vat net tyd. En mens gaan met baie skyfies het werk. So kom ons kyk hoe ek dit gedoen het by die vorige skyfie. Ek het hier gehad 'n prentjie wat ek sommer gekry het uit een van ons handboeke. En hierdie prentjie lyk so, die grafiek van 'n derde graadse funksie. So, my eerste skyfie is oorgang tussen skyfies, by die volgende ene wil ek hy moet so lyk, maar ek wil hê hierdie oorgang tussen skyfies moet ook op hierdie skyfie plaasvind, so ek copy en paste hom, en dan skyf ek hom hier na heel onder toe, en kom ons gaan maak, hierdie ding wil heel dit vir my opties gee, kom ons gaan maak hom net bietjie kleiner, so ek maak daai oorgang tussen skyfies, maak ek lekker klein, hierdie, en daar som wil ek ook, kom ons vat daai som heeltemal weg, nee wag. Ek vat hierdie PowerPoint denkie daar heeltemal weg, en hierso staan 'n oorgang tussen skyfies, aan die onderkant van die skerm. Soos dit. Toe, as jy nou hier by transitions gaan kies, hy moet morph, dan gaan daai afskuif tot daaronder, en jou volgende prentjie gaan verskyn. Afskryf en volgende prentjie gaan verskyn. En dan gaan ek hierdie slide precies soos wat hy hierso is vat en hom copy en hom net onder hom aan weer paste, sodat ek nou twee weergawes van hierdie skyfie wat precies dieselfde is. En nou kan ek aan hierdie prentjie gaan verander hoe ook al ek wil. So kom ons gaan krap hom. So as ek hom wil krap, kom ons sê ek wil graag hê ons moet fokus op daai gedeelte waar daar vir ons wys wat die formule is van 'n derde graadse funksie. So, daai gedeelte daarsom. Ek wil graag hê dit is waar nou hierdie prentjie moet verander, soos dit, en ek wil hê hy moet heel wat groter wees. Wat belangrik is hier, is die prentjie wat tans op die skerm is, is precies die prentjie wat ons nou net gehad het. Ek het hom net gekrop en hom bietjie groter gemaak. So, as ons nou hier by transitions gaan sê morph, dan gaan hy so inzoom tot op daai plek. Hy gaan hom morph, ek weet nie, soos verander, tot hy lyk soos hierdie prentjie lyk. Dit is nie precies wat ons wou gehad het nie, soos wat ek het nou in die vorige keer gedoen het. Wil ek graag hê hiersom, as ek op hom
klik, dan gaan ek hierdie ene nou format, en by die format gaan ek sê crop, en ek gaan hom crop, laat hy net hier aan die kant is, vir daai een woorde daar sal so, soos dit, en ek gaan hierdie bietjie groter maak, en ek gaan dit hier in die middel van die skerm kom sit, soos dit. Kom ons kyk gou hier by transitions, as hy van die vorige skyfie wat so lyk na hierdie skyfie nou move, as ek daar klik, dan kan jy sien hy zoom so in tot op daai punt. En nou wat ek by die vorige een gedoen het, is ek het nou hierdie laat gaan verhelder. So ons gaan hier sê insert shapes, ek gaan weer dieselfde doen as net nou, kom ons sê daar so geboue kromme in, ek gaan net so bietjie inzoom sodat ons makkelijk al die punte kan tref van hom. Ek gaan hier onder begin, so ek klik daar, ek klik daar, ek klik daar, en ek klik op sy eindpunt, soos dit. Kom ons maak reshape uitlaan rooi. Nou kan julle sien, daar het ek al een rooi lijntje, maar hy lê nie mooi precies op daai figuur nie, so ek gaan weer sê edit shape, en dan sê ek edit points, en nou kan ek hier so gaan, en met daai een punt bietjie gaan rondspeel, om so rondswaai, tot ek sien, dit lyk asof hy soort van op die ander prentjie lê. Ek gaan dit so akkuraat as moontlik probeer doen. Ons maak so, soos dit, en hierdie punt gaan ek skuif, dat hy so bietjie opper gaan, soos dit, daar lê die rooi streepie nou al meer op die lyn. Hierdie ene gaan ek ook so bietjie verander, dat hy daar makkeliker so lê, soos dit, ek kan sien na die stiplyn, en daar is die rooi streep nou baie mooi op die prentjie, so nou gaan ek net hier so sê, kom ons maak daar die rooi streep, kyk die format, en ons gaan maak hom bietjie dikker, ons sê ons wil hy moet 4 wees, ek gaan weer vir hom so bietjie van die gloei gee, so dat hy mooi is, en dan gaan ek sê animation, en ek wil hy moet wipe, en ek wil hy moet hier van die linkerkant af wipe, maar ek wil nie hy moet so vinnig plaasvind nie, so ek kan of daar so nou om gaan drag, dat hy langer vat om klaar te maak, of ek kan op hom klik, dubbel klik, en hier by sy timing gaan sê, wil ek hy moet 1 sekonde vat, wil ek hy moet 2 sekondes, 3, hoe ook al, kom ons sê 3 sekondes, ons wil hierdie moet starig plaasvind, kan julle sien, daar vind hy nou so starig plaas, en dan direct na hierdie skyfie wil ek nou weer terug gaan na hierdie prentjie doen. So wat ek gaan doen is, ek gaan hom net copy en paste weer na die tyd insit. So nou gaan ek begin met hierdie prentjie, ek gaan oorgaan na hierdie prentjie, ek kan sien daar is een animatie op hom, en al animatie wat daar is, is hierdie rooi streep. En dan as ek weer afgaan tot onder, kan ek weer terug gaan na daai ene toe. So kom ons kyk het gauw vir oulaas hier, wat gebeur, so, current slide, wacht, ons begin met die een voor hom. So ons het begin met die oorgang tussen skyfies. Toe het ek van die morph optie gebruik gemaak en die oorgang tussen skyfies het laag geskryf op die skerm. En dan het ek hier dieselfde prentjie gekopie en paste in die volgende skyfie in, sodat hy lyk asof hy so inzoom daarsom. En dan het ek daai rooi streep bygesit, laat hy so mooi op hom lê en dan het ek hom weer teruggeskuif na die oorspronklike plek toe soos dit. En wat lekker is, is hiervan, ons is so te sê klaar, wat lekker is hiervan, is as ons kyk gauw na net een van my ander vertoonings, skyp die dinge, kom ons kyk sommige gauw hier wat ek gedoen het, by calculus, net om julle idee te gee, by die calculus inleiding, het ek by voorbeeld, het ons hier so gepraat van, hoe jy, waar is daar die skyfie? Hierso. Kijk gauw vinnig wat, ek wil julle net die skyfie vertooning wys, vir oomblik, vir die wat nog tyd het. En ons is nou klaar. Ek het hier begin dier te sê, bepaal die helling van een raaklijn aan die funksie, toe kom die funksie by, toe teken ek een raaklijn in. Toe zoom ek in en skyf om, dit het ek met die morph optie recht gekry. Toe begin ek en sê die formule by, en toe teken ek daar net om vir die kinders te verduidelik van die twee punte, en kyk wat gebeur nou met hierdie reguitlijn. Hierdie reguitlijn lê nou daar soos so, en in die volgende skyfie draai daar reguitlijn weer terug. En in die volgende skyfies glij die punte na mekaar toe, en die reguitlijn draai terug weer, en in die volgende skyfie glij die punte weer terug op, en dan begin ek met daai, en dan kom daai twee terme wat boor die lijn is, kom nou uit hier naartoe, ek werk het uit, en dan die twee antwoorde gaan dan weer terug soen toe. Net om julle idee te gee precies
wat dit als behels het, is, hier was die eerste skyfie. Hier was die eerste skyfie. Ons het nou om aan beweeg na hierdie skyfie, waar die reguitlijn nog nie op die blauwkool was nie. Toe het ek precies diezelfde skyfie gaan oor insit en die reguitlijn geskyf. En ek het gesorg dat hy die transitions move, zodat hy die reguitlijn automatisch terugvat. En toe het ek weer die kant toe gegaan, toe het ek die koole geskyf af tot op die volgende kool en ook move gekies en toe hulle net weer terug geskyf, weer terug soen toe. En dan het ek precies hetzelfde hier gedoen, ek het daar begin met waardes en hulle weer teruggeglijs soen toe. En dan sê ek sê, dis alles met die morph optie. Maar ja, so, ek denk vir vandag, ek besef dit is redelijk baie wat ons gedoen het en redelijk vinnig. Soos ek sê, die lekker ding van PowerPoint is dat een mens kan met sulke basiese konsepte en idees, dit is rarig, ek wil amper al sê, een kreatiewe speelruimte. Wat, as mens genoeg tyd het, kan jy jouself 'n uur lang besig hou om die regte animasies te kry op hierdie. Maar ek dink ons kan definitief, ek weet nie op watse vlak ons mense se vrae beantwoord het nie, of ons dit in verdere detail moet deurgaan, en dalk, of op een moeiliker vlak, een dieper concept gaan probeer, maar ek denk met die basisse inlichting, as jy die nietste weergave van PowerPoint het, behoort jy, bietjie te kan gaan rondspeel en te gaan kyk, gaan speel en probeer, en soos ek sê, die hoeveelheid kere wat ek al na skyfies oor en oor gekyk het, om seker te maak, dat het weer op die rechte manier eindig, is eindelijk verstom het. So ja, so, baie dankie vir allemaal wat ingeskakel het, Johan, terug dan na jou toe. Jesse, dankie al jou. Ek denk ons het meer vrae nou geskep as wat ons geantwoord het. verseker. Enigiets met goeie inhoud los mense met meer vrae. So, dit is 'n goeie ding. Ek self het lekker baie geleer en nou gaan ek elke keer sleg voel wanneer ek lei is met my eie PowerPoints. So, jy het my nou onder een of ander oordeel geplaas, een PowerPoint oordeel. baie dankie daarvoor. Die kommentaar is ongelooflik, al jy sê, die mense roep naar een of ander vorm van opvolg, maar ek weet, jy is verskrikkelijk bezig, want jy doen nou hierdie regstreekse uitsendings, maar jy kan met my gesels en as jy kan, andersins, dan maak ons 'n ander plan. Maar ja, die mense is verskriklik positief. Die een manier om het te weet is die hoeveelheid mense wat aangesluit het in die begin en die hoeveelheid wat oor is amper precies dieselfde. Dis so jy weet jou webinar was. Oor is fantastisch, so ons het nie allemaal verveel. Nee, die mense het nie opgestaan en geloop nie. So ja, nee, wel gedaan al jy. Dit was fantastisch. So, fantastisch. Denk bykie of een opvolg moeilik sou wees. Ek het ander paar vrae ook, maar ek sal het met jou bespreek oor WhatsApp en dan kan ons gesels. Nou, ja, baie dankie vir julle ook, Johan, en al julle moeite. Ja, dis 'n plesier. En ek hoop alles gaan goed. Ek kry baie kommentaar oor my baard. Ja, hulle wil weet, wat 'n baardolie gebruik jy? nee, genigte. Dis letterlik een van die vrae. Wat, waar kry ek baardolie? O, nee, ja. Genigtig. Ek sê vir ons kweek hier aan. Dit is omdat ek so lank voor die rekenaar sit en werk, dat ek die tyd kry my baard te gaan skeer. My kort so baard om te kan dink. Precies, daai. Ek wil net gaan kyk hier so by die Q&A's of wat spesifieke vraag is. So ek gaan hierdie opname oplaai op ons onderwysersportaal onder online kursusse, dan kan julle dit weer gaan kyk, ek gaan dit weer moet kyk. Ek weet die e-pos het oorspronklik gesê, het begin eerst 2 uur en ek is baie jammer, ek het die e-pos toe daarna gaan uitstuur. Ongelukkig, julle kan dink, ons hele opleidingsspan is nou allemaal bezig met webinare, so die tydglewe is verskriklik beperk, so dis kom ek die opname weer sal oplaai. Ons sal nie hierdie spesifiek een kan doen, ons sal een opvolg kan doen in 'n ander tydglewe, ja. So, baie dankie. Oja, is daar spesifieke vraag, jy kan antwoord, maar ek sien die rest is meer komplimente as vraag, en dan ons kyk na opvolg. Ja, so, kom ek loer net gauw vir die wat nog wel online is, sien ek hier so, of mense iets vraag, hoe kan jy vir ons wys om jou stem by een skyfie op te neem? Wel, terwyl ons nou hier bezig is, kan ek net gauw vinnig, ek weet nie of Gerda Steenkamp nog online is nie, en of sy nog luister nie, maar net gauw so vinnig, as ek my skerm net deel, wil ek net gauw hier by, wat die mense PowerPoint
net gevindig hier so wys, as jy hier so gaan by slideshow, dan kan jy sê record slideshow, en dan kan jy hom hier so record, en dan as jy hom daar gaan klik, dan behoort hy om veel oop te maak en op te neem met jou stem by, en natuurlijk die tempo wat in jou om verander. So ja. Gaan kyk maar, gaan speel maar rondom hier en kyk of het werk. Mens het andere maniere wat jy ook jou scherm kan opneem, maar as jy dit direct uit PowerPoint het wil opneem, dan kan jy dit hier so by die record slide vind. Kom ons kyk die, of daar nog andere vraag is. Hier sê ek, het jy autograaf gebruik om grafieke te teken? Yes, ek gebruik meestal autograaf en dit is eigenlijk meer uit onkunde wanneer het kom by GeoGebra. So, maar dit is maar either way, die kant toe, die kant toe. Hier vraag iemand, Johan, wat is die program wat gebruik jy om wolkskoolse opname te doen? As jy dat daar kan antwoord? Is dit een screen recorder, OBS is sy naam. Dan record jy die screen en hy record jou audio input. Maar jy kan het basis amper met enige screen recorder doen. Ons gebruik het OBS want ons ken het. Ja, ek sien hier so, Arthur Meyer vraag, hoeveel tyd spandeer jy aan een les? Wel, ek denk dit dan natuurlijk af van die vakinhoud en die graad waarmee ons bezig is. Tans, wanneer het kom by die matrieklese voorbereid, sal ek sê, een les, ek begin in die ochende so 8 uur, en dan hoort ek so teen 10 uur, half 11 in die aand, klaar te wees met die een les. Van alles het die les is met baie sketse en dinge wat beweeg, maar soos iemand net nou gesê het op die opname, as mens een keer so PowerPoint het, ek bedoel, dan het jy om, en jy kan hom voor en toe gebruik ook weer, so ja. Doen jy dit elke jaar oor, Ayo, of gebruik jy elke jaar, maar vorige jaar is een paar points, en jazz het net bykie op? Wel, kyk, die ding is, as jy, so ek het nog nooit rarig hierdie PowerPoint ding vir skooldoeleindes vreselik gebruik nie, ek hou daarvan maar om in die klas direct, dis maar nou in hierdie aftyd wat ek die lesse so opneem, ek het wel al vorige keer een klomp keer met PowerPoint gewerk, waar ek soos van die vorige seminare of webinare wat ons by die VLW gedoen het, het ek so bykie gerondspeel met PowerPoint, soos ek sê, hierdie gaan maar net oor ure se heen en weer speel met al die funksies om te kyk wat gebeur. So ek het dit nie, so al hierdie het ek nou van scratch af opgeneem, maar die voordeel is nou, as ons quarantaine een dag gelig word en ons kan volgende jaar of wanneer ook al weer terug gaan na normaal toe, kan ek sommer my matrieks dan vir die hele tweede kwartaal afgee of myself afgee. Ek kan wel sê, gaan kyk hier PowerPoint. Ja. Hier is iemand wat vra, hoe gebruik jy jou laser terwyl jy record? Marleen van Tonder, wanneer jy jou slideshow kies om te begin, en hy is in die vorm waar jy kan kyk na een slideshow, dan kan jy net rechtsklik. Omdat as jy rechtsklik, dan geef jy een optie waar jy dan kan kies om jou muis so'n rooi kolliekie, so'n laser pointer te maak. So, en dan is hier iemand wat vraag, hoe kan ons video files kleiner maak om te share op bijvoorbeeld WhatsApp? Ek denk, daar is een app, die app se naam, denk ek, is Handbreak. Jy kan net bykie gaan Google, Handbreak dan, eindelijk kan jy net enig iets Google wat die size reduce van een MP4. En dan, maar jy moet weer die oomblik wat jy om kleiner maak, gooi jy kwaliteit weg. Dit is alhoewel om klein. Ja, dit is die ander probleem. So, dit is moeilijk, daar is online websites wat dit doen, gaan Google dit maar net en speel rond, omdat jy kan nie die internet breek of PowerPoint breek door een bykie rond te speel nie. Dit is altyd een manier om dit net weer oor te maak. En ek sien, mens kan op VLC ook kleiner maak. Ok, cool, dankie Nadia. Ja, ek sien hier so, Annelie Vermaak, ek weet nie of sy nog online is nie, maar Annelie vraag hier so, wat maak een mens met bijvoorbeeld een memo, dat al die antwoorde nie gelijktydig beskryf jy wys nie, ek wil bijvoorbeeld net een klik eers vir vraag 1 en dan die antwoord, en dan volgende klik vraag 2 en dan sy antwoord of iets soos dit. Die probleem is, as jy een tekstbox het, en jy sit een animatie op die tekstbox, dan gaan die hele tekstbox op een slag verskyn. So as jy een vraag met een antwoord wil hee, dan gaan jy een tekstbox moet hee vir een vraag, en dan die tekstbox wil hee vir die antwoord. En dan die volgende tekstbox vir weer een vraag, en dan weer een antwoord,
En dan as jy alles op jou skerm het, dan kan jy gaan klik op die eerste en sê, cinema, fade of appear, en dan op die tweede ene wat jy wil hê, dan die derde ene, vierde ene, en dan so alles klik op jou skerm tot hy eventueel dan dit in die volgorde doen. So ja. Maar wat vir al die mense wil noem, is soos wat julle na ons toe e-pos en vir ons vra, hoe doen mense dit, hoe doen mense daar, dan gebruik ons dit om ons volgende webinar dan ook so de inspiratie te kry vir ons volgende webinar. So ek sien nou die vraag na video's en sulke technische detail rondom video's is een groot een, so ek sal kyk wat ek daar kan doen. Yes. Ja, ek sien nog hier is een vraag wat vraag van Anneke Gous, wat vraag, kan ek GeoGebra direct oplaai op PowerPoint om te speel? Ek weet nie, mens kan video's intrek, as jy een video copy en paste net in een skyfie in, dan gee jy die optie om op haar video te klik, sodat hy moet begin speel tydens die PowerPoint, maar ek is nie doodseker hoe werk GeoGebra nie. Maar soos Johan sê, mens kan altyd later bykie uitbrei daarop, en wil ook weer so een gelijke seminar aanbied. Yes, ja, is het sê nie, so jy kan een screen recording doen en dan GeoGebra intrek. Want ek weet, is het wat saam met my werk, wat ook so skyfie vertonings maak, het baie keer wat al dan iets is wat uit GeoGebra plaasvind, waar jy bijvoorbeeld wil hê, dan moet een punt oor grafiek gly of iets soos dit. En dan, wat mens doen is jy, doen dit in GeoGebra en jy neem jou skerm op, van hoe terwyl jy dit doen, en dan die opgeneemde weergawe van die skerm trek jy dan in PowerPoint in, en dan is dit soos een video in hom. Sover soos ek dit verstaan. Nou, ek dink Windows 10 het automatisch een screen recorder by. Ja, ja, en afwrachtig, as mens net gaan, as mens YouTube en jy, ach, Google en jy sê net, how to record screen, is ek seker of ons klomp verskillende apps en maniere hoe jy dit kan doen. Ja. Asblief, wees, jy sit mens een link in een skyfie na ander skyfie. Ek sê nie, so is Marina Strauss. Vraag inlichting soos dit. So, ek is nie vreeslik clued up met precies hoe dit werk nie, maar ek is seker van as mens daar so gaan op jou gewone PowerPoint skerm en jy gaan klik by die insert, dan kan mens daar so add-ins, of ek weet nie, Johan, weet jy om dit te doen? Ek het gauw kommentaar gelees, jammer, lees weer die vraag. Nee, daar soos, ek weet definitief mens kan dit doen, waar jy kan in een skyfie, kan jy iets insit, ja. Wat as jy, o, link. Link. So, mens kan, mens kry dit op jou, ek sien nou hier so, ja. So, mens kry dit, mens kan hom dan link na ander skyfie toe, as jy by, wacht, laat ek sommer gauw vinnig hier net vra, ek weet nie, wie was dit? Ek kan nie onthou wie dit gevra het nie, maar ek sien nou hier so in my PowerPoint, as mens bo by die hoofopskrifte gaan en jy gaan kyk by insert, dan een keer aan is daar add-ins en langs die add-ins is daar links. So, as jy dan op prentjie klik, enig iets, jy sit sê nou maar een tekstbox in, as jy op die tekstbox klik, dan is daar een optie wat jy kan sê, action. Kom ek share net gauw vinnig weer, terwyl ons dan nog een oomblikkie tyd in. Was hy? So, as ek sê nou maar hier so klik op hierdie, kom ons gaan by hierdie, en ek sê oorgang tussen skyfies, as ek op hom klik, en ek gaan daar bo na action toe, en ek klik op action, dan kan jy hier so sê, action on klik, non hyperlink toe. So as jy daar hyperlink sê, dan kan jy nou hier so sê, hy moet na een van die ander slides toe gaan, of hy moet na een URL toe, so een internetadres toe, of iets soos dit gaan. So een mens kan op een tekstbox, of op een voorwerp, kan jy so een action of een link add, so dat jy dan later, so dat as jy tydens die PowerPoint presentation, terwyl jy bezig is met die aanbieding, kan jy dan net met jou muis op die prentjie klik, en dan vat jy na die webteis toe, of na die ander skyfie toe, wat nodig is. Ja. Vir die wat nou is ingeskakel het,
Ek weet daar was iewers 'n miskommunikasie en ek vra nederig om verskoning daarvoor. Die sessie het 1 uur begin, maar ons gaan die opname op die onderwysersportaal onder online kursusse hê. So asseblief vergewe my daarvoor. So ja. Goed so, Johan, ek dink ons kan maar kyk soos die vraag inkom en of daar nog andere vraag is en so, en dan dalk bietjie gesels weer vir 'n verdere sessie op 'n ander stadium. Waar was daar iemand is wat dalk nou nog 'n vraag het spesifiek oor vandagsin? Anders is soos ek sê, kan ons maar hierna kyk en besluit hoe ons in die toekoms volgende ene wil gaan doen. Okay. Ja. Okay, dan kan jy hulle maar verlaat en dan as jy 'n spesifieke vraag het, sit dit in die chat. Ek sal nog so 2 minute hier so sit. Sien jou hier, baie dankie hoor. Okay. Awesome. Dankie Johan, dankie vir jou moeite ook. Soos ek sê, ek en jy sal sommer chat via WhatsApp of iewers en dan kan ons op 'n ander stadium weer iets soos dit doen as jy nou sien of as die vrae in 'n spesifieke rigting inneig en ons iets spesifieks wat mense dalk meer oor wil uitvind, dan ons kyk of ons bietjie in daai rigting kan gaan. En dan vat ons sommer soos hy kom. Oké, fantastisch. Goed, jij met een lekker dag heetje, man. Gezels gauw doen, hè. Thanks for your chest. Okay, bye-bye. Oké, okay, so vir die wat nou opkom, die heruitsending sal op onderwysersportaal wees onder online kursusse hier teen donderdag. En ek weet ons mense wat vra oor hulle sertifikate. Ons moet nou duisende sertifikate maak, ons het nie gedink ons gaan ooit duisende nodig het om te maak, so dit hoort so 5 tot 7 werksdae te neem. Dus toen jy gaan daar ook moet net jou PowerPoint upgrade. Marlene, ek weet nie wat is die oplossing vir daai uitdaging nie. So. Okay, goed, onthou as jy enige vrae het, skep ons my, ek gaan net weer my e-pos in die chat sit. En as jy wil registreer asof jy al weet dit, wat weet ook net, dan help ons julle. Baie dankie julle, geniet julle dag, geniet julle middagete en sterkte met al julle uitdagings. Tot ziens.